You're telling me Rickus and Lana are in a relationship? Wat anders? Hulle is die hele tyd saam en jy moet hoor hoe praat hulle met mekaar. Maybe they're just good friends. Vriende is 'n ding is. As iemand aan Marvin vat, krap ek haar oor uit. Niemand sal dit waag nie. Ah, jy kan maar ophou kyk. Niks meer wat jy kan saamvat nie. Ek het jou gesê jou dag gaan kom en nou sit hier. Ek het alles verloor. Hoe kan jy so gewetenloos wees? En wat van my? Het jy enige idee wat jy van my weggevat het?